Jy kort iemand met wie jy 'n diep en betekenisvolle band kan ontwikkel. Nie 'n pop wat net jou lyf soek omdat jy 'n sexy dokter is nie. Sexy? Ag, shut up, jy weet wat ek bedoel. Ja. Jy dink ek sexy. Somebody had been asking about one of the dancers and something about a missing girl. Do we have a name of the guy or the girl? Both. Stiksels ongefokkeld. Niks in die lewe is onoorkombaar nie, Wolfie. Het Mama net ooit vir jou genoem? Nee. As ek dit geweet het, sou hy nooit geopereer het nie. Bel hom. No. Dokter kan met hom probeer negotiate, maar dit gaan nie werk nie. Luister, ek wil no met Tim Jantjies praat. Verstaan jy? Nie later nie. No. Here.